sociale verval van die Karoo dorpies. So dit is baie keer as gevolg van drankmisbruik en dwelmmisbruik. Werkloosheid, allerhande goed, so die mense se kry baie swaar. En dan natuurlik die kinders ly dan die ergste daarin. Hulle moet in die straat rondloop en sukkel en baie gaan nie skool toe nie of word nie versorg nie. So ons het daai kinders moet opvang en probeer om die siklus te breek. En jy sien nie die resultate nie, jy kry nie die resultate nie, en dan is jy mens geneig om te sê, maar my druppeltjie maak nie 'n verskil in die emmer nie. En my siening is, as ek een kind se lewe kan net deel wees om het te verbeter, oor 3 of 4 generasies kan jy gemeenskappe verander. So hy doen, hy het 'n smaarsaad skool en dan het hy ook na ure sorg vir kinders. Ek is 'n koster by die VG Kerk en hulle het die saal geboek om die presentation te kom doen, die voorlegging. En omdat ek 'n koster is, moes ek toe nou daar wees. My ooma Venter van Diakonia veral, sy het ons gekontak laas jaar en gevra, sou ons nie dalk belangstel om deel te word van die smaarstaat, Nalibali, al hierdie vroeë kindontwikkeling. En toe het ons begin 'n pad stap en ons is na die VG Kerk toe gegaan en sê, kom, hier is 'n gemeenskaplike ding wat ons kan aanpak. En kom, ons werk saam mee. En toe het ons met Diakonia mense gestuur om opleiding te doen, al daai klas goed. En ons smaarstaat is mense opgelei en Willem was toen een van die mense wat hand opgesteek het en gesê het, hy wil ook deel wees van hierdie groter prentjie. So hy is een van die suksesverhale van hierdie verhouding tussen ons en die VG Kerk op Lynsburg. Niks van wat ek doen en tot waar ek nou gekom het, is beplan gewees nie. Dit is regtig soos in die loop en die voorsiening wat daar gemaak is. Dit is asof God dit heeltyd vooruit beplan het. So vir my is dit soos in, hoekom moet ek enigszins iets anders te doen? Dit is vir my te maklik. Als is vir my reeds daar gesit. So Willem is vir ons 'n pionier, 'n baanbreker om die gemeenskap in mekaar te bring. So hy bring ook die VG Kerk en NG Kerk by mekaar deur 'n gemeenskaplike doel te kan doen. So hy sal doen baanbrekerswerk vir ons in die gemeenskap om gemeenskap by mekaar te kry. Eindelik doen hy baie van sy eie uit en dink hy gee baie van homself. Eindelik ja, om dinge aan die gang te hou. Dit is die doel. Dit gaan nie oor wat ek kan bereik nie, maar wat die einddoel is. God het nie 'n doel net met my nie, God het die groter plan. Ek is deel van die plan. So, as ek net die begin is, die einde gaan hy voorsorg, want dit gaan generasies vorentoe wees. So dit is hoekom ek positief is. Jy kan nie meet wat se verskil dit is. As ons elkeen gaan kyk, mense wat 'n impak op ons lewe gemaak het, weet nie dat hulle impak gemaak het nie. En dit is dieselfde toe ons. Jy gaan nie vandag 'n kind se lewe dalk verander nie. Maar eendag vorentoe, jy gaan na 'n punt kom waar hy sê, "O ja, daai persoon het dit gedoen of dit gesê." En dis dan wanneer sy lewe dalk gered word of omgedraai word, omgekeer word. Die resultate of die uitwerking het niks met wat ek vandag doen of wat ek kan sien. Dit gaan eendag vorentoe gaan die verskil kom. So die kerk doen 'n organisasie tipe funksie, really goeders. Uit ons kommunikasiebron uit, as daar enige hulp benodig is of kos of sulke goed, en dan samel ons die goed van die gemeentes af en besighede af. So ons help met bewusmaking en om die goed te reël. Die tannies en so wat lidmate is wat gaan en gaan help lees. Op die oomblik doen hy maar baie sy eie uit. Die kos en goed wat hy vir die kinders gee, dit word maar geskenk en so, en besighede wat bietjie help, en ons gee brode en sulke en goed om op te smeer en koffie goeders en al hierdie klas goed gee ons vir hulle. Besighede eintlik en dan werk ons die besighede vir ons en gee ons dit vir hom. Maar fondse gewys is 'n uitdaging. As jy enigstens met kinders werk met die doel om hulle te leer, maak jy 'n fout. Hulle leer vir jou en daar is 'n ding van, as jy kind nie leer op die manier wat jy hom leer nie, verander die manier waarop jy hom wil leer. En dit is iets wat ek hier baie toepas. As ek sien 'n ding werk nie, moenie aanhou met hom nie, probeer 'n ander manier tot jy 'n manier kry. So ek dink ons as volwassenes moet weer soos klei raak, moet heeltyd weer oorgevorm word. Deur ons verandering gaan ander begin verander en volg. So jy moet die voorbeeld wees
en van hoe je dingen wil gedoen hee en hoe dit